Zuidwest wil ek graag bly, dis die wêreld net vir my. Sorgloos en Goeiedag sorgies. Dis Desember 2019 en hier die hartjie van Namibië uit die klein dorpie Okahanya bring ek, Sjalk Coetzee, vir julle 'n reeks beeldgrepe oor voorsorg in Afrikaans. Ter inligting, hierdie is my African Grey Hoender. Sy is geneig om saam met ons te probeer praat op die video van tyd tot tyd. Soos jy stemme in die agtergrond hoor, moet jy weet, dis Hoender. Dankie Hoender. ons betaal vir ons land en volk en taal. My land, Suidwes, wêreld. Die volgende 3 beeldgrepe gaan ons die grypsak hanteer. En ons werk nog steeds op die konsep van die 3 minute sonder suurstof, 3 ure sonder skuiling, 3 dae sonder water en dan 3 weke sonder kos. So ons gaan nie, nou op die eerste beeldgreep rondom die grypsak gaan ons kyk na die grypsak en ons gaan kyk na basies die skuiling. Die vlug, die skuiling en die toerusting wat jy daarvoor nodig het. Op die tweede beeldgreep gaan ons kyk na spesifiek water en kos en dan op die derde beeldgreep gaan ons kyk na hoe om 'n grypsak saam te stel uit die huis uit met net goedkoop. Ek het nie finansies nie, ekonomiese tye is moeilik. Hoe kan ek 'n grypsak met die minste kostes gou bymekaar sit, wat so effektief as moontlik kan wees? Ek hoop julle geniet dit. Die konsep van 'n grypsak is, dis 'n sak wat jy wil vat, jy wil hom vinnig gryp, hy lê in jou kar, hy lê by die huis op 'n plek wat jy hom vinnig gaan gryp, jy wil hom jou skouer gooi en jy moet hardloop. Die konsep is, dis onmiddellik, jy moet vlug, daar's nie 'n kans vir jou om rustig te beplan wat jy gaan inlaai nie. As jy tyd het, dan sal jy 'n groter sak pak en jy sal meer goed kan saamvat. Jy sal ook byvoorbeeld moontlik in jou kar kan wees en jy kan 'n sleepwa sleep en so aan. Maar 'n grypsak vir backyard bags, soos hulle praat van Engels, is 'n noodgeval. Ek is nie waar ek in my gemaklike sone nie, ek moet die sak gryp, ek moet hardloop, daar's chaos en ek moet oorleef. Wat jy binne in 'n sak gaan sit gaan bepaal oor waar jy is, wat is jou veldkennis of wat is jou omstandighede. En dit wat ek vir julle gaan wys, is nie die alfa en omega op my grypsak nie. Dis maar net, dis my grypsak. Dis die goed wat ek insit, dis die goed wat ek kan bekostig, dis die goed wat ek het, dis die goed wat mekaar gemaak het. En die konsep is, soos jy aangaan en jy beter items kry of meer advies kry of jy gaan toets die goeders terwyl jy buite die kampe is, dan gaan jy leer wat werk en wat nie vir jou nie. Wat vir my werk, kan nie noodwendig vir jou werk nie. En dit is 'n baie belangrike konsep. Daar's nie 'n reg en verkeerd nie. Daar's 'n ding wat vir my pas, dit pas nie vir my nie. Dis so eenvoudig soos dit. Jy kry 'n klomp tipe sakke wat jy kan gebruik as 'n grypsak. Jy kan enige sak gebruik. Mense as jy nie geld het, jy kan nie 'n plastiek sak gebruik. Die stelsel waarvan ek hou is 'n laag stelsel of 'n vlakke stelsel. Met ander woorde, ek het 'n sak op my bors. Ek het heupsakke in die ou weermag webbing soos ons gesê het en ek het 'n rugsak op my rug en hy is in kompartemente, so ek weet wat is waar, bietjie OCD, ek weet, maar ek kan gedeeltes afgooi of bysit, soos wat ek deur die veld gaan of gedruk word. So, ek het verskillende klein sakkies, wat ek het, en ek is seker meeste van julle ken hierdie scenario. Die eerste gedeelte, as jy 'n grypsak moet gryp, en die ding waarvoor ons voorsorg tref, spesifiek ek, is in 'n situasie van chaos. Met ander woorde, daar is geweld, daar is politieke onstabiliteit en daar's chaos in die dorp. En ek moet myself verwyder van my huis af, die mense is besig om te plunder, te verkrag, mal te gaan en ek wil wegkom. Ek en my familie wil wegkom. So vir my is 'n koelvaste baadjie baie belangrik. Ten minste vir die eerste wegbreekslag om weg te kom. Ek kan hom daarna as hy vir my swaar raak weggooi. Belangrike ding van 'n koelvaste baadjie is, mense, ons is geneig om iets te koop wat te fancy is. Hou eenvoudig. Hierdie ene vat my pistool op die voorkant, ek kan nog steeds my webbing en my ander goeders boor om sit en my rugstukkie voor op met, ek kan gemaklik hardloop,
ek is veilig, ek kan die ander goedes afgooi en ek kan beweeg en hierdie eenheid kan my pistool dra, 'n spaarmagasyn, die belangrikste is. Dit is vir my, ek vat 'n pistool saam as my verdedigingswapen. Ons gaan later 'n video maak oor wapens en watse wapens stel ons voor 'n ou gebruik en so aan, maar dis jou keuse en dis ook moontlik wat jy het. Belangrike van wapen is mense leer die wapen ken, leer die wette rondom 'n wapen ken en dit help nie jy is in die middel van 'n noodsituasie nou weet jy jou wapen leer ken nie. Tweerigting radio, mense soos ons gesê het, daar lê veiligheid in 'n groep. As jy 'n sorgie is die voorsorg tref, doen dit saam met jou familie, doen dit saam met jou vriende in die gemeenskap, vorm 'n groep of sluit aan by 'n nasionale groep, soos byvoorbeeld in Suid-Afrika die Suidlanders of in Namibië die Suidweslanders, of vorm jou eie groep. As daai groep 'n radio's het met 'n radiokanaal, kommunikasie is baie belangrik. Daar gaan situasies wees wat jy nie meer op jou selfoon kan vertrou nie, of die staat of een of ander groep beheer die selfoonnetwerk en jy het nie meer toegang tot dit nie. Verkyker is 'n baie belangrike gedeelte vir my. Het is baie belangrik mense om jou vyand te sien voor jy jou te kan sien, of as jy kos nodig het, om jou wild of jou prooi te sien voor hulle jou sien. Die panga machete is een van my gunsteling wapens. Mense, hierdie is 'n baie goeie selfverdedigingswapen. Naby, jy kan jouself verdedig. Ek verkies om ook, dis ook 'n baie beter in die tipe omstandighede waar ons bly, baie beter as 'n byl, as jy moet hout kap of takke sny of so aan. 'n Fantastiese gereedskapstuk as ook 'n verdedigingsmeganisme. En dan 'n mes. Mense, 'n goeie jagmes is baie belangrik. Wat verskriklik belangrik is van 'n mes, as jy 'n mes koop, en ek praat nou van 'n jagmes of 'n verdedigingsmes, of 'n mes waarmee jy gaan werk of goeders gaan doen, maak seker dat die staal, die lem loop reguit deur en dat die handvatsels net vas is op die lem. Hierdie gee vir jou krag. As ek 'n oopvou lem het en ek vat die oopvou lem in die middel en ek druk hom, gaan ek hom breek. Jy wil 'n stewige mes hê. Jy kan hierdie mes aan die punt van 'n stok vasmaak. Jy het 'n spies. Baie belangrik, maak seker hy is skerp, maak seker hy is 'n goeie kwaliteit. As jy wil belê in iets, belê in 'n goeie jagmes. Ons kyk na die reëls van 3. So ons praat van 3 minute sonder suurstof lewe, ons praat van 3 ure sonder skuiling lewe en ons praat van 3 dae sonder water en 3 weke sonder kos. So die aard van die saak is die volgorde waar ons moet aan aandag gee. Ek dink die 3 minute sonder suurstof is nie vir ons regtig belangrik nie. Ek dink daar is enigste konsep wat ek daar kan sê is, mense as die polk op die vent straik, wees voorbereid, kalmeer, haal asem, haal stadig asem, haal stadig asem. So die konsep is dan, as jy kyk na die tweede gedeelte skuiling, maar meer oor die ouens wat in die areas as wat koud en sneeu is, wind en weer, vir ons hier is skuiling beteken 'n veilige plek. So vat jouself weg van die area of die omgewing, van chaos af en verskuif jou en jou gesin en jou vriende so vinnig as moontlik na 'n veilige gedeelte toe. Die eerste gedeelte gaan dan wees 'n vlugtelingsgedeelte wat jy beweeg. Daarom wil jy jou rugsak so lig as moontlik hê, of die goed wat jy saam moet dra, so lig as moontlik hê, want hoe swaarder jy is, hoe stadiger kan jy beweeg. Dit gaan ek 'n beperking sit van hoe ver jy kan beweeg. Die goedes in jou grypsak moet jy opdeel na as jy in 'n groep is, daar is seker goedes wat een persoon kan saamvat vir die hele groep, en dan dat die mense wat swakker is, kleiner of ligter groepe het, dan mag ou mense of jong kinders saam met julle wees. Ek dink die belangrikste gedeelte as dit kom by skuiling is, ken jou area. Mense verken jou dorp, en ons bly partykeer vir jare in 'n dorp, en ons het geen idee wat rondom ons aangaan. Verken dit. Gaan op Google Earth, Google Maps, gaan kyk wat aangaan, beplan jou vlugtingsplan, werk uit waar is die gevaarsareas, wat jou roete moet wees, wat jy moet vlug. As jy nie 'n kar het nie, as jy op jou voet is, gaan kyk na verskillende scenario's, praat in jou groep daaroor. As ons dan nou kyk, nou goed wat jy moet saamvat, is dit baie belangrik, mense, vat kaarte saam. Dis baie belangrik. Vat kaarte saam, vat goeie kaarte saam.
Onder andere het ek het ook so 'n klein dingetjie wat ek kan gaan kyk as ek voetspore langs die pad sien, kan ek gaan kyk, hier's liniaal op die punt en ek kan loop sien wat se tipe voetspoor dit is, wat se dier dit is, en baie belangrik is, gaan ek hom eet. Noot, speeltjie is baie belangrik as 'n sein. Die ander ding van die speeltjie is, jy kan die speeltjie gebruik om as jy 'n besering het by 'n plek wat jy nie direk kan sien nie, en daar's nie iemand wat daarna kan kyk nie, kan jy die speeltjie vat, en jy kan na areas kyk agter op jou rug, of onder die elleboog, of waar ook al, waar jy seer gekry het. Vat 'n waterdigte sakkie saam. Binne die waterdigte sakkie, mense, vat 'n afskrif van jou ID saam, jou geboortesertifikaat, kwalifikasies as dit moet, huweliksertifikate, as daar chaos is en jy moet vlug, dat jy op 'n stadium op 'n vliegtuig moet klim, of 'n boot moet klim, of na 'n ander land toe moet gaan, as jy daar aankom, gaan mense wil weet wie jy is, en wat jou kwalifikasies is, en as jy 'n krimineel, en dis gewoonlik die maklikste manier om jouself te identifiseer. Beligting is altyd baie belangrik. Almal gaan altyd vir 'n handflits. 'n Kopflits is 'n baie belangrike ding, want dit maak jou hande vry. Jy wil ook ene hê, as jy kan, wat 'n rooi lig het, as jy in 'n area moet werk in die aand, want jy wil nie ver gesien word nie, is dit 'n baie goeie manier om te skuil. As jy 'n flits gebruik, mense onthou net, ander mense kan jou flits sien. Gebruik jou flits kort as moontlik, sentraal spesifiek vir iets wat jy wil kyk of soek, en onthou jy het 'n battery leeftyd. So ek vat maar 'n paar flitsse saam altyd. Een van die belangrikste goedjies wat ek ook voel is 'n baie belangrike ding, is, hierdie ding is 'n flitsie, maar hy is ook 'n rooi liggie, en as jy vir iemand wil aandag wil trek, sonder om te veel mense, hy werk tot selfs in die daglig, is dit 'n fantastiese ding om aandag te trek. Hy's lig, hy's klein en hy hou lank. Voor ek vergeet, 'n goeie kompas is ook belangrik om te hê. Hierdie is spesifiek as 'n kaartkompas. Hierdie touwtjie is nie net 'n touwtjie nie, maar die touwtjie kan jy ook op die kaart neersit en 'n meet afstand op die kaarte. Jy kan jou rigting bepaal en verstaan waar jy is. Mense is te geneig vandag om staat te maak op elektroniese toerusting, selfone in Google Maps en allerlei goeders. As jy in so 'n situasie sit, gaan daai goed nie beskikbaar wees vir jou nie. So leer, maar ons sal 'n ander video sal ons maak oor kaartkennis en hoe om jou rigting te bepaal as jy afdwaal of jy weet verdwaal. Maar dis 'n gedeelte wat ons sal doen op 'n ander tyd. Toue, mense, met toue kan jy baie doen. Jy kan enigiets vasbind, by mekaar sit. Jy kan vir jou klomp goed doen. Tentpenne, vat van so 4 of 5 tentpenne saam. Dis altyd lekker as jy seil wil span. 'n Grondseil is natuurlik belangrik. 'n Slaapsak. As jou omstandighede toe is, sien ek dat al hoe meer en meer mense gaan vir 'n hangmat. Jy kan vat meer as een seiltjie saam, 'n poncho seil, soos die ou weermaal grondseil wat jy jou kop kan deursit as 'n reënjas. As jy 'n tou het en penne het, kan jy hom span. Jy kan 'n gat grawe, jy kan die seilbodem span, jy kan dit gebruik as 'n skadu, jy kan hom span vir skadu. Jy kan 'n klomp goed doen met 'n grondseil. En in die situasies wat ons is, as jy nie 'n slaapsak kan saamvat nie, digte baadjies en goeters is belangrik. Ek hou van hierdie tipe toutjies, baie klein, baie lig, baie sterk. Hierdie tou kan jy dubbel opsit, jy kan amper 'n ou hang op hom. As jy gaan vlug en jy gaan bly in 'n area waar jy vlug, die eerste gedeelte gaan jy vlug en jy gaan hardloop en jy gaan beweeg daarna toe. Maar daarna gaan jy, as jy by die plek kom wat jy gaan skuil, gaan jy vir lang tye, vir vele lang tye sit. En daarom sal ek altyd sê, mense, 'n Bybel. Dis 'n baie goeie tyd vir refleksie. Jy's ook in 'n benoude tyd, en hierdie gaan mense baie kalm maak. So vat my jou Bybel saam, as jy gekoppel is aan die woord, en is 'n baie goeie tyd om dit te lees. 'n Pak speelkaarte is ook belangrik. Jy kan op jouself solitair speel, jy kan kaarte speel saam met ander mense. Die ander belangrike ding van kaarte is, as jy en jou span uitwerk om te kommunikeer met verskillende kaarte, kan jy of 'n kaart ergens neersit in 'n boom, baie mense sal verby 'n kaart stap, hy sal niks aandag gee nie, maar as jy weet 'n 6 beteken dit, of 'n queen beteken dit, of wat ook al, of as jy sit en julle sit in groepies 20-30 meter met mekaar uit, daar is 'n persoon wat na julle wat in die area beweeg en jy kan nie praat nie, jy wil nie pss, pss maak of iets nie,
kan ek met jou praat, as ek vir jou sê, dit is wat 'n king beteken, net jy te sit en vir jou 'n kaart te wys, kan ek vir jou sê, daar is 4 mense. So, kaarte is baie belangrik. Vir my natuurlik, wat baie verskillend belangrik kom, as dit by 'n goeie pak kaarte kom, is bulls. Plastic sak is een van die goeders wat baie handig is. Vat altyd 'n plastic sak saam, jy kan dit gebruik as 'n reënjas. Jy kan onder andere gebruik om vullis op te tel as jy wil, maar jy kan as 'n reënjas gebruik. As jy stokke om sit, kan jy hom as 'n draagbaar gebruik. Jy kan hom as 'n netspan vir skaduwee. Jy kan water dra om uit 'n dam uit. Jy kan water opvang as dit reën. Plastic sakke, swart sak, verskriklike handige stuk ding. Natuurlik, ons almal ken daktape of insulasietape gebruik, baie belangrik. Toiletpapier, daar is ongelooflik baie gebruike vir toiletpapier ook. Soos dat jy kamp en jy sit daar en jy praat met jou groep, en jy sit te speel met 'n stukkie toiletpapier. Jy kan hom gebruik om toilet toe te gaan, maar jy kan hom ook gebruik om 'n vuur aan te steek. Jy kan hom gebruik om 'n sein mee te sit. Jy kan 'n klomp goed doen met toiletpapier. 'n Goeie idee is om dit op te rol op jou hand en in plastic sakkies te sit en te seël. Karabines, as jy enigiets wil vasklip of vasmaak of dink karabines, weet jy is aluminium, is baie lig. Ek hou daarvan om bande saam te vat met hierdie plastic klippe. Jy kan jou eie rugsak maak, jy kan goeders aan vasmaak, jy kan dit span, baie goeie ding om te hê saam met jou is 'n grafie. Grafie is 'n ongelooflike belangrike ding om saam te vat. As jy grond weggrawe, die warm boelgrond weggrawe, wat jy gewoonlik 'n koel plek, kan hom gebruik as 'n wapen, klomp doele vir 'n graaf. Jy kan ook grawe en jou toiletpapier of goeders wat jy gebruik het, wegsteek en toemaak en verskuil as jy moet aanbeweeg en jy wil nie hê iemand moet weet van waar af jy kom nie. Multitools, ons almal ken multitools, handig om saam te vat, daar's verskillendes. Cable ties is 'n baie belangrike ding om saam te vat, jy kan baie goeders vasmaak, vinnig te kere gaan. Hier is van hierdie herbruikbares wat jy kan koop, dit kos 'n bietjie duurder, maar jy kan hom insit en uithaal, verskillende groottes. Ek dink, dis 'n fantastiese ding om te gebruik. So wat betref vlug en skuiling, dis die goeders wat jy in jou grypsak moet hê. Ons sal met die volgende video's beeldgrepe sal ons praat oor die res van jou toerusting. In Suidwes wil ek graag bly, dis die wêreld net vir my, sorgloos en kommervry.